Goed, so 'n bietjie wiskunde. Ek het die volgende of sulke tipe kaartjies gemaak. Hulle het dit nog nooit in die klas ook gedoen nie. Met die vorms wat ons al reeds geleer het. So 'n driehoek en getal 3 en getal 1, simbool, getal simbool 1 en dan 'n vierkant. Ek hoop dit lyk soos 'n vierkant en nie soos 'n reghoek nie. En dan het ons mos ook al die sirkel gedoen. So wat hulle dan nou hier kan doen is afhangende van hoe groot jy dit maak en onthou om jy sê hier naby my. So mense kan dit ook nou natuurlik op 'n bladsy teken. Daar was gister nie met 'n wit bordmerker gedoen nie. en dan op die sakkie dan nou te werk. So nou kan hulle weer slangetjies rol en dit op die lyntjies pak of hulle kan hom nou sommer probeer letterlik bou. So plat maak en dit bou. En dat dit nou soos 'n driehoekie moet lyk. En dan vir 3 en dan vir 1 en dan vir 4 en dan volgende stap is om dit nou te kopieer. Om ek sien dit daar en so. En nou kan mamma ook natuurlik net 3 goed dan of begin met net 2 goed. Wys vinnig, maak toe. En dan moet die maatjie dit dan nou bou. So sê maar daar was 'n sirkel. OK, ek moet nou vinnig, ek moet nou onthou, ek moet my sirkel maak. En nou was daar 'n 1 en nou moet ek my slangetjie rol en dis my 1. So en dan kan 'n mens dan nou natuurlik dit meer maak. So wys vinnig, 5 sekondes. 1 2 3 4 5. Maak dit toe. Ekskuus tog, ek het hooikoors vanoggend. Maak dit dan toe en dan kan die maatjie dan nou verder probeer onthou. Dit is baie goed vir hulle. Ook daar ek het so 'n videoetjie dink ek vir julle geshare wat hulle 'n muffin pannetjie het en dan balletjies insit, maak dit toe en die kleure in die regte volgorde moet pak. Dit is uitstekend. Ons het nie altyd tyd in die klas vir sulke tipe van goed nie. So as julle dit by die huis kan doen, fantasties.